Hi peeps, dit is Jenny van Disrupt Tutoring en soos altyd is dit 'n plesier om by julle aan te sluit. Vanaand gaan ons 'n oefening doen om woordorde te oefen. Onthou, die belangrikste ding in die sin is die posisie van die werkwoord. The most important thing in a sentence is the position of the verb. In 'n gewone enkelvoudige sin, in 'n simple sentence, kom die werkwoord in die tweede plek. Kyk na sin nommer 1. Daar is inperking in die land as gevolg van die pandemie. In hierdie sin is die werkwoord is. Nou moet ons begin met in die land. Onthou, die werkwoord kom in die tweede plek. Die antwoord is dus, in die land is daar inperking as gevolg van die pandemie. Punt. Daar is die werkwoord in die tweede plek. Inperking is lockdown. Sin nommer 2 sê, niemand kon 6 maande gelede vriende besoek nie. As daar meer as een werkwoord is, kom die een werkwoord tweede in die sin en die ander een kom aan die einde. If there's more than one verb in the sentence, the one verb comes second, the helping verb, and the other word comes to the end. Kyk hierso, kon besoek. Nou moet ons begin met 6 maande gelede. We need to start with the words 6 maande gelede. Maar onthou, die werkwoord kom tweede in die sin. The verb must come second in the sentence. Antwoord, 6 maande gelede kon niemand vriende besoek nie. As jy dit vertaal, is dit nie dieselfde soos Engels. If you translate it, it's different to English. In English, the verb doesn't have to come second in the sentence after the adverb of time. This sentence translated would have been, 6 months ago, nobody could visit friends. Maar nie in Afrikaans nie. Die werkwoord kom tweede en die ander werkwoord kom aan die einde. Voordat ek afsluit, wil ek net baie dankie sê aan ons Epic borgmaatskappy wat hierdie video moontlik gemaak het. Lees alles oor hulle in die beskrywing hieronder. Onthou om ons webtuiste te besoek vir meer van hierdie Epic studieklas video's. As jy nie die antwoord op jou vraag kan vind nie, stuur vir ons die vraag en ons sal antwoord met 'n persoonlike video net vir jou. Tot volgende keer, bly Epic!